Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Hierdie week hanteer ons die tema op reis saam met die Here. En vanoggend lees ons Psalm 139 vers 1 tot 10. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om U gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan U teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is U daar. Gaan lê ek in die doderyk, is U ook daar. Vlieg ek na die ooste, of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei U hand my. Hou U regterhand my vas. Soms voel dit asof niemand verstaan waardeur jy gaan nie. Op die reis van hierdie lewe kan ons geïsoleerd en alleen voel. Psalm 139 herinner ons dat God nie net teenwoordig is op ons reis nie, maar hy is betrokke. Ons sien God ken ons regtig. Hy ken ons gedagtes, hy ken ons woorde, hy ken ons emosies en hy ken eintlik maar alles. Hy is voor ons en agter ons en hy is oral. En selfs daar is hy besig om in ons lewens te werk. Die psalmskrywer laat toe dat God hom ken. Hy hou nie voor hom terug nie. Hy vertrou dat hy nie van God kan wegkom nie en dat dit goeie nuus is. Want maak nie saak waar hy is nie, hoe hy voel nie, hy weet daar is God. Selfs as ons onsself nie verstaan nie, kan ons verstaan, hy weet wie ons is. Hy verstaan my seer, my pyn, my emosies, my vreugde en my hartseer. Jou reis hier op aarde is nie 'n verborge een nie. Jy word geken. Jy is nooit alleen nie. Weet vandag, jy is in God se hand, die een wat jou ken. Kom ons bid saam. Here, U ken my dwarsdeur. Here, U weet alles van my, die goed en die sleg. En tog bly U lief vir my. Here, dankie dat ek kan weet dat U altyd by my is. Dankie ook dat ek nooit buite U bereik is nie. Ek bid dit alles in U naam alleen. Amen.